Hulle het op een of ander manier die kat in die sterkbeet gekry en hulle dink ons is getroud so. Ek wil dit net met hulle uitklaar voordat die issue raak. Ek wil nie met jou trou oor ek moet nie. Ek wil met jou trou want ek wil. In daai geval vra my weer. Kan jy my vergewe? Dis tyd dat jy jouself ook vergewe, oomokkie. Jy's 'n goeie man. Ek het nog een of ander vorm van posttraumatiese stres hê. Jy nou is 'n kundige. Ek is net 'n vrou wat haar dood bekommer oor haar man. Wil jy hê Steve se drome moet bewaarheid word of nie? Ons indeer jou planne, Annelies. Die hospitaal moet uitbrei, dit moet aanhou ontwikkel. Dit staan nie stil nie. Regtig? Met Konrad aan die stuur. As dit vir jou so belangrik is, dan kan ons stem oor die Texas se suite is. Wanneer? Ons sodra ad beskikbaar is vir conference call. Ek het teenoor Sergio gebieg en hy het my vergewe. Ek het jou my diepste, donkerste geheime vertel en jy het my nie veroordeel nie. Ek is veronderstel om beter te voel, maar ek doen nie. Jy het dit gister reg gekry om my te laat lag. En ek mis dit in my lewe. Daar's geen rede om my te mis nie. Jy weet waarom my te kry. Dr. Samuels. Danny. Is jy swanger?